Psalm 65. Vir die musiekleier, 'n Psalm van David, 'n lied. Aan U kom 'n lofsang toe, o God, in Sion, en aan U moet die gelofte betaal word. O hoorder van die gebed, tot U moet alle vlees kom. Ongeregtige dinge het die oorhand oor my gehad, maar U versoen ons oortredinge. Welgelukzalig is hy wat U uitkies en laat naderkom, dat hy kan woon in U voorhoewe. Ons wil versadig word met die goeie van U huis, die heiligheid van U paleis. Vreeslike dinge antwoord U ons in geregtigheid, o God van ons heil. Vertroue van al die eindes van die aarde en van die verste see, wat die berge grondves deur die krag, wat omgord is met mag, wat die gebruis van die see stil maak, die gebruis van hulle golwe en die rumoer van die volke, sodat die bewoners van die eindes vrees vir die tekens. U laat die uitgange van die môre en die aand jubel. U het die land besoek en oorvloed gegee. U verryk dit grootliks. Die stroom van God is vol water. U berei hulle koring. Ja, so berei U die land. U maak sy vore nat, sy kluite gelyk. Deur reënbuie maak U dit week. U seën sy uitspruitsel. U kroon die jaar van U goedheid en die voetspore drup van vettigheid. Die weivelde van die woestyn drup en heuwels gortel self met gejuig. Die weivelde is bekleed met troppe kleinvee en die dale is bedek met koring. Hulle juig, ook sing hulle.